Goeiemôre, ek is Anna Joubert en ek wil met julle iets meedeel. In 2013 het ek 'n droom gehad oor oorlog wat op pad is, want ek het skepe gesien wat al langs die kus op die horison was, met kleiner voertuie wat uit die skepe uitgekom het, baie moderne skepe, baie, baie modern, baie. En hulle het, die skip het, die een waarop ek gefokus het, het voertuie uit hulle uit laat kom. Dit het op die strand gegaan, dit het oopgemaak, daar het mense met gewere uitgeklim uit daai voertuigies uit, en hulle het oor die strand beweeg, land in. Dit was daai tyd, in 2013, het ek net die gevoel gekry, dit gaan oor die Derde Wêreldoorlog. En dit is vandag die 25ste Julie 2025, en ek het wakker geword uit 'n droom uit. Ek was in 'n gebou, in soos 'n woonstelgebou, netjies en skoon, stewig. En ek het in die verte het ek gesien soos in 3 bomme wat net na mekaar gegooi is, maar die kleur van die bomme was nie rooi nie, dit was soos 'n baba, 'n poeierblou, baba blou, maar neonkleur. En dit was 3, ek het net op dit gefokus, ek weet daar was ander bomme wat ook laat val is. En dit was in 'n, dit was in die, in, jy weet, in 'n ver, baie ver. Die distansie was ver. En ek het gesien hoe die krag, wat ook al die bomme jy weet, daai wind wat kom uit die bomme uit, sodra hulle geland het, het gekom met 'n krag. En het hierdie gebou waarin ek was, het dit laat tuimel. Nou op die oomblik waarop dit begin tuimel het, het ek wakker geword. En in die droom self het ek die woorde gehoor, World War III, this is World War III. Met ander woorde, dit was die begin van die Derde Wêreldoorlog. Dis hoekom ek wil net vir almal waarsku. Wees gereed, maak seker jou hart is reg met hom. Indien nie, bekeer jouself van jou verkeerde weë. Maak reg, want die tyd is min, daar is nie meer tyd oor nie. Ek het in die verlede ook 'n video gepos, waarin ek gepraat het oor nog 'n visioen wat ek gehad het omtrent, dit was 'n visioen wat ek op 'n wolk, wat ek op die wolke was. Die lug was blou rondom, en ek was bo op die wolke. Ek het hierdie digitale klok voor my gesien, en ek het agter die klok gestaan. Die klok was in wit, het was soos in 'n reghoekige vorm. Die letters, die klok self, alles was wit, en die klok het gehardloop. Hy het nie na 0 toe gehardloop nie. Die klok het gehardloop na groter nommers toe. En in my binnekant het ek geweet, dis volëinding. Die klok is besig om uit te hardloop na die volëinding van tyd toe. Daar is nie meer tyd nie. So 'n jaar of 2 gelede het ek gebid en die Vader het my gesê, hy het my stem gebruik, want ek kon hoor terwyl ek besig was om te bid. The coming of the Lord is nigh. Dit beteken, hy is op pad. Daar is nie meer tyd om te speel nie. Daar is nie tyd om nonsens aan te vang nie. Bekeer van verkeerde weë. Bekeer. Daar is nie meer tyd nie. Mense dink hulle kan aangaan met sonde pleeg en. Daar is nie meer tyd nie. Die tyd om oor ander te skinder, om mense seer te maak, om nonsens aan te vang in kerke, daar is nie meer tyd nie. Maak reg van die verkeerde weë, voordat dit te laat is. Want Jesus, Yeshua, wil hê mense moet in die hemel kom. Hy wil nie hê mense se siele moet verlore gaan nie. Maak reg terwyl daar nog tyd is. Daar gaan 'n tyd kom wanneer daar nie meer tyd is nie. En waar die mense hulle self sal skop dat hulle nie die tyd gebruik het wat hulle gehad het om reg te maak met hom nie.